Hallo julle, net een vinnige woord om dankie te sê vir die oorweldigende reaksie op my musiekvideo Stille Rivierstroom. Kyk ook uit vir my album Skatkis, wat soos wat ek hier praat, op pad is na die winkels toe. Ons het ou Afrikaanse bekende treffers gevat, waar ek gedeeltelik in Afrikaans sing en gedeeltelik in Italiaans. Julle sal verbaas wees hoe liedere soos Kinders van die Wind, Vier Seisoene Kind, Huisie by die See, Ek verlang na jou en nog vele meer in hierdie twee romantiese tale klink. Weer eens baie dankie en geniet hierdie skatkis saam met my soos ek dit geniet het om dit op te neem.